Die doping met die Heilige Gees. Wat beteken dit? Wat beteken die doping met die Heilige Gees? Kom, professor. Invulling met die Heilige Gees, om die Heilige Gees te ontvang. Daar sê hy, om die Heilige Gees te ontvang. Daar's 'n paar verskillende woorde wat ons gebruik. Maar onthou nou, die dag as jy tot wedergeboorte kom, ontvang jy die volheid van die Heilige Gees. Absoluut. Ons verstaan nog nie die Heilige Gees dan nie. Ons kan nog nie mooi luister na die Heilige Gees nie, maar soos wat ons nader aan God beweeg, onthou, hoe nader ons aan God beweeg, hoe dieper is ons verhouding met die Here. En nou kom hier so 'n ander ding. Hy sê, ons bestaan uit siel, gees en liggaam. Met ander woorde, ek het 'n siel, ek het 'n mensgees binne in my, en dan het ek 'n liggaam. Ja, verstand ook, maar ek wil nou net met daai drie daar so by sê, jy's reg met tannie, maar ek wil nou net by daai 3 by staan, of stil staan. Nou, as ons tot wedergeboorte kom, dan ontvang ons onmiddellik die Heilige Gees, die volheid van die Heilige Gees. Dan begin hy in een gestrengel raak met my gees, my mensgees. En daar word dan die ding deur mekaar gegooi. Ek het altyd vir Antoinette al ook gesê al, sê dit het vir my gevoel, daai tyd het dit vir my gevoel of ek soos 'n tennisbal is wat binnekant toe, buitekant toe uitgedop word sonder om middel deur te sny. So dit was nou 'n bietjie chaos in my kop gewees, hoor, dit was nou nie baie, ek kan nie sê dit was nie lekker gewees nie, maar dit was baie deur mekaar gewees, want ek het nie geweet wat die aangaan tussen my linker en my regter oor nie. Dit was alles gewees, want dan dink ek dit en dan dink ek dit en dan weet ek nie hoekom praat ek nou eers skielik so mooi. En dan eers skielik dan is ek weer 'n vieslike mens en dan praat ek nou weer soos wat ek gisterand gepraat het en als weet sulke dinge nou. So, dit is nou maar net hoe dit werk. Maar ons ontvang die volheid van die Heilige Gees. Kom ons kyk. Hy sê dit is die doping van die Heilige Gees is 'n goddelike daad. Beloof deur Johannes die Doper en deur Jesus Christus, waardeur die Heilige Gees Christene in gereelde unie en gemeenskap, soos wat ons nou hier so is, met die verheerlikte Jesus Christus initieer en sodoende hulle toewyding en diens verleen. Toe ek nog nie tot wedergeboorte gekom het, toe wou ek nie kerk toe gaan nie. Want die kerk was vir my 'n vervelige plek. Maar toe ek tot wedergeboorte gekom het en vervul was met die Heilige Gees, toe dinge baie verander. Ewe skielik het dit begin verander. En dit het verander met die spoed van wit lig. Want die Here het geweet, ek is eintlik, ek 19, net so oor die 19 jaar oud gewees, toe ek in die weermag uitkom, toe roep die Here vir my om in die bediening in te gaan, en so toe sê ek vir die Here, nee, ek dink hy maak 'n fout, want dit is nou nie ek daai. Ek is nou nie daai tipe persoon nie. Want toe vloek en skel en skreeu ek, en kom daai die oorlog uit, en alles was nou nog deur mekaar, so, maar in elk geval, en julle sal my nou nie glo nie, maar vandag bedien ek. Is amazing, hè? Nee, ek het 'n Kaapse draai gevat, maar ek is hierso waar die Here my wil hê. Amen. Kom ons kyk, doop met die Heilige Gees, Johannes die Doper, verwag die doop met die Heilige Gees. 1 Johannes, jy het nou nie daar, nou jy drop jy my sakkie. Ek is so gewoond, nee. Hy sê, Johannes 1 vers 33 sê, en ek het hom nie geken nie, Johannes sê dit, maar hy wat my gestuur het, om met water te doop, hy het aan my gesê, op wie jy die Gees sien neerdal, en op hom bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Ok? Dit is daai, want Jesus, toe hy gedoop was, het daar die Heilige Gees soos 'n duif op hom neergedaal, en God het vir hom gesê,
dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. En onthou, ek sê weer, ons is binne in tyd. God is buite tyd. En hy het reeds, en Jesus was op die aarde, so Jesus was in tyd gewees. Hy was nie daar terwyl hy op die aarde was buite tyd nie, hy was binne in ons tyd. So wat dit was. Maar God het al geweet wat op die einde was, wat Jesus die kruisdood sou deurmaak. En dat Jesus reeds besluit het, dat hy die kruis, dat hy werklik sy lewe gaan opoffer vir my en vir jou. Amen. Dis 'n wonderlike ding. Dis 'n wonderlike gedagte. Hy sê Jesus Christus beloof ook die doop met die Heilige Gees. Hy sê Handelinge 1 vers 4 tot 5. Hy sê en toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem af weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader. Wat is daai belofte? Hy sê wat julle het hy gesê van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees en met vuur gedoop word, nie lank na hierdie dae nie. Nie lank na Jesus se dood nie, toe word hulle gevul met die Heilige Gees. Die gawe van die Heilige Gees het Jesus Christus se verheerliking ook gevolg. Kom ons kyk Handelinge 2 vers 33. Hy sê nadat hy dan deur die regterhand van God verhoog is en van die Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het hy dit uitgestort. Onthou nou, Jesus het eers die Heilige Gees ontvang. En toe stort hy dit uit oor die mense wat binne in die bovertrek was, en hy dit uit die Gees, so Heilige Gees ontvang het hy dit uitgestort wat julle nou sien en hoor. Wanneer laas het ons in tale gepraat? Wanneer laas? Ek praat nou van hier in die kerk. Wanneer laas was ons rarig doenig met die Heilige Gees? Wanneer laas? Ons raak so besig, luister mense, ons raak so besig met allerlei dinge, en veral met bekommernisse, veral met daai worries. Al sê Petrus vir ons, luister, julle moenie bekommerd wees nie. Ek sal vir julle, Petrus skryf dit, hy sê, maar dit is 'n woord wat die Here vir hom gegee het. Hy sê, julle moenie bekommerd wees, werp al julle bekommernisse op my, ek sal vir julle sorg, ek sal vir julle uitkoms gee, ek sal vir jou 'n antwoord gee, want jou vyand die duiwel, julle vyand die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu en kyk wie wag hy kan verslind. Hy sê ons moet bid, nie net 'n rympie opsê nie, ons moet bid, sielswaardig, geeswaardig. Dit is wat ons veronderstel is om te doen. Johannes 7:39 sê, en dit het hy gesê van die Gees, wat die sou ontvang wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Dit het eers later gekom. Kom ons kyk nou hierso wat die gevalle van die doop met die Heilige Gees, Handelinge 2 vers 2 tot 4. Hy sê, en daar kom skielik uit die hemel 'n gelyk soos 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Onthou nou, hierdie huis kan ook gevul word met die Heilige Gees. Die huis van ons hierso kan ook gevul word, en dit gaan voel soos 'n rukwind wat nie deurgaan, en ons wag vir dit. Ons wag vir dit. Ons sien uit na Sondag. Sondag gaan daar iets gebeur hierso. Sondag gaan daar iets gebeur. Ek is in afwagting. Weet, Karel is in afwagting, julle in afwagting. Ons is in afwagting daarop dat iets gaan gebeur. Iets noemenswaardig, iets spesiaals, iets bonatuurlik gaan gebeur. Hy sê, toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van die persone gaan sit. En hulle almal is vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Het jy 'n taal, 'n spesiale taal wat die Here vir jou gegee het? Sê vir my, wys my, het jy?
Wanneer laas het jy dit beoefen? Vandag. Dis omdat jy op verlof is. Wanneer laas? Wanneer mense luister, ons het die hemelse taal gekry wat ons kan gebruik. En die Satan kan dit nie verstaan nie. Dis net God wat dit verstaan. Want die Satan kom, ons wil in ons Afrikaans of Engels of in watse taal ook, wil ons as mens, jy laat, man, hou nou op man, kom laat ons, waar was ek nou gewees? By die taal, leen bietjie water hê nie? Hoe gaan jy nou ophou? Alright, nou jy maak my nou heeltemal deur mekaar. Alright, nou daai hemelse taal wat ons het, is spesiaal. Hoor wat ek vir julle sê, dit is 'n spesiale taal. En God verstaan daai taal. Die duiwel en sy demone kan nie daai taal verstaan nie. Want dit is 'n direkte koneksie van my gees met die Heilige Gees ineengestrengel na God se gees toe. So, dit is wat dit is. So, en al praat ons dit hoorbaar, en of al praat ons dit in ons gedagtes, want God sê, ek weet wat se gedagtes ek het oor jou. En hy sê, ek weet wat se gedagtes jy het, nog voordat jy dit het. Kom nou, ja, dit is so. Dit is eintlik in my. Wat het nou gebeur? Goeters breek hier so hoor. Hy sê en almal van hulle is vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in tale. Ek was verskriklik hardnekkig gewees toe ek gevul en gedoop is met die Heilige Gees. Ek het gesê, daar's nie 'n manier nie. Ek kan nie in daai tale praat. Dit werk net nie vir my nie. En toe die Heilige Gees, toe die Here my doop en vervul met die Heilige Gees, toe sit alles net anderste, net so. Al net anderste, net so. So. En daar kom 'n blydskap oor ons wat amazing is, wat asemrowend is. Handelinge 8 vers 15 tot 17, dit is ook by latere geleenthede. Hulle het afgekom en vir hulle gebid, dat hulle die Heilige Gees mag ontvang, want hy het toe nog op niemand geval nie, maar hulle was net gedoop in die naam van die Here Jesus Christus. Dis nou Handelinge 8 al waar ons trek nou hoor. En sê, hulle het toe die hande opgelê, en daai mense is toe gevul met die Heilige Gees, want hulle het net gehoor van die bekering, en die tot redding kom, en die weg van Jesus Christus te volg. Hulle het nog nie verstaan, dat die Heilige Gees oor hulle kan kom nie. Dit is wat hierdie stuk beteken. En Handelinge 10 vers 44 tot 47, hy sê, en toe Petrus op besig was om hierdie woorde te spreek, het die Heilige Gees op almal geval wat die woord gehoor het. En die gelowiges uit die besnydenis, almal wat saam met Petrus gekom het, was verbaas dat die gawe van die Heilige Gees ook op die heidene uitgestort was. Nou die heidene wat hulle nou daarso van praat, is nie die ongelowiges nie, dit is die nie-Jode. Dit was die Jode, die Israeliete, die Jode, en dan was dit die heidene gewees. Daarso, die Afrikaanse, die heathens, en so, en hy is ook in Engels so vertaal, beteken, dit is ongelowiges, of dit is nie Jode. Dit hang af van wat so konteks, dit is. Soos hierso, is dit net dat hulle sê, hulle is nie Jode nie. Hulle was verbaas gewees, en Timoteus, ek vertel nou 'n ander storie, Timoteus het gekom en hy het gegaan en hy is nie Jood gewees en hy het gegaan en toe hoor hulle Petrus en daai ouens en Johannes hulle het gehoor, maar hierdie jong mannetjie, hy is 13 jaar oud, né? Hierdie jong mannetjie praat in tale. Kyk wat gebeur hierso. Hy praat in 'n hemelse taal. Toe besef hulle, maar hoor hierso, die heiden wat hulle hiervan praat, die nie-Jood, kan ook gevul word met die Heilige Gees. Dit is nie net vir die Israeliete of nie net vir die Jode nie. Dis vir almal. Dis vir ieder en elke persoon wat gewillig is, laat God in sy lewe inkom.
As daar geklop word, maak daai deur van jou hart oop. Dat Jesus binne in jou hart kan inkom. En dit is wat ons moet gaan verkondig. Julle weet wie is Jesus, julle weet wie is die Heilige Gees, julle weet wie is God die Vader. Maar wat doen ons daarmee? Die meeste van ons bly stil. Die meeste van ons bly stil. Ons het werk om te doen. Hy sê, want hulle het gehoor hoe hulle in tale spreek en God groot maak. Toe het Petrus begin spreek. Hy sê, niemand kan tog die water weer dat hierdie mense, wat net soos ons die Heilige Gees ontvang word, nie gedoop word. En hulle almal is gedoop. Handelinge 19 vers 6 sê, en Paulus het hulle die hande opgelê, en die Heilige Gees het op hulle gekom, en hulle het met tale gespreek, en hulle het geprofeteer. Wanneer laas jy geprofeteer? Almal is die profete nie. Almal is die profete nie. Maar almal kan profeteer. Hoor wat ek sê. Want die Heilige Gees gee vir ons die vermoë om te kan profeteer. Ek gaan julle 'n storie vertel. Daar was 'n, kan jy onthou wat was daai vroukie se naam daar in Pomfret wat toe ou Jan hulle weg is daar? Ou Jan hulle, toe hulle nou weg is daar by Pomfret. OK. Nou wat gebeur het is daarso is ek en Wikus van Nuwe Lewe Sentrum en Andrei was daar gewees, so ons het saam daar na Pomfret toe gegaan en ek staan nou net daarso en ek sien hierdie vrou daar, jy weet hierdie vrou daar so staan en iets begin hierso om my roer en ek moet met haar praat, maar ek sê vir haar, luister hierso, ek wil net vir jou bid asseblief. So en ek bid vir haar so en terwyl ek so vir haar bid, begin ek profeteer. En ek sê vir haar, luister hierso, jy gaan 'n Ester wees. Sy stop my daarso, sy sê nee, daar's nie manier nie. Ek is hierso hier agter rond in daai klas van dinge. Wat gebeur toe? Toe daai mense weggegaan het, ou Jan hulle weggegaan het, toe staan sy op. Toe staan sy op as die leier van daai kerkgemeenskap. Daarso so. En dit was vir my, dit was toe ek dit agterkom so, dit was awesome geweest vir my. Sê, wow, kyk nou wat het hier so gebeur. Dit is net so. Toe gee die Here vir my daai woord en ek besluit, luister, ek gaan praat, ek gaan dit vir haar sê. Sy sê nee, ek sê wel, dit is alright. Ek sê maar dis wat die Here vir my sê. Paar weke daarna staan sy op en sy is die leier van daai kerkgemeenskapie daarso. So, dit is enige iemand kan profeteer. Enige iemand kan in tale spreek. Enige iemand kan die Heilige Gees ontvang as jy net wil. Enige iemand kan God ontvang as jy wil. Enige iemand. Dit hang van my af. Dit hang van jou af. Want ek sê weer, as daai klopjie kom, en die meeste van ons het al hierso, ten minste het ons harte al oop, die deur van ons harte oopgemaak. 'n Werk van God erken deur die Joodse Christene as ervaar as deur die nasies. Kom ons kyk Handelinge 10 vers 46 tot 47. Hy sê, want hulle het gehoor hoe hulle in tale spreek en God groot maak. Toe het Petrus begin spreek. Ek het dit al gelees, jammer. Handelinge 11 vers 15 tot 17. Ek praat ander goed, dit is hoekom. Hy sê, toe ek begin spreek, het die Heilige Gees op hulle geval, soos ook op ons in die begin. Wie praat hierso? Weet julle wie praat hier? Ja, Handelinge. Sy, dankie. Hy sê, en ek het die woord van die Here onthou, hoe hy gesê het, jy was nie heeltemal reg nie, hoor. Johannes
het met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. As God dan aan hulle dieselfde gou, dit is Paulus. As God dan aan hulle dieselfde gawe gegee het as aan ons, wat in die Here Jesus Christus geglo het, wees ek dan, dat ek God kan verhinder. Wees ek dan. Ek wil nou 'n reguit vraag vra. Hoekom verhinder ek en jy God se werke? Wil julle nou nie antwoord nie? Ons verhinder God se werke. Hoor, hoe? Want ons dra nie die evangelie uit nie. Ons dra nie die evangelie uit nie. Wanneer laas het eendag, ek wil nou net, wanneer laas het jy wil jy so in die straat te loop of in 'n Checkers of wherever is of wat ook al gou gestop en iemand gevat en net vir hom gebid? Lanklaas, baie lanklaas, gister, vanoggend, laasnag. But 100%, dis 100%. Net so. As jy by iemand kom en hulle sê vir jou bid vir my, dan sê ek bid sommer vir jou nou, want anders dan gaan ek vir jou lieg. Want dan gaan ek nou moet wag vir vanaand en dan het ek lankal vergeet ek moet vir Marie bid. Ja. Pastoor, dit was nie lank hier nie. Toe sê ek die oggend pastoor hier vir bid ons nou by weer. Bid tog vir my, maar ek was in 'n loop. Toe keer ek ja, ek onthou. Ek het Net daarso. Toe is jy alright. Jy sien? Ja, dis nou maar net so. Bid vir my asseblief. Dis reg, ek bid vir jou nou. Want dit is dan nou die tyd dat ek vir jou moet bid. Nie môreoggend nie, as ek miskien onthou nie. Nie môre nie. Bid asseblief vir my. Alright, kom. Ek bid vir jou. Waarvoor bid ek vir jou? Nee, die Here weet. Dis alright, dit is fyn. Ons bid en ons vra die Here. Hy weet presies wat aangaan. Ons bid en ons vra die Here se wil, laat dit oor jou geskied. Finish en klaar. En dit is hoe dit werk. En daai, mense luister, as jy vir iemand anders te gaan bid, nee, is dit 'n onselfsugtige gebed, want jy bid vir daai persoon se welstand. Jy bid nie vir jouself en sê, Here, laat dit met my goed gaan en laat ek baie geld het en ek wil 'n Mercedes hê en ek wil dit hê en ek wil sis hê en ek wil so hê en daai is selfsugtig. Hy sê Jakobus sê jy bid en jy bid verkeerd. Ag, jy bid. Laat ek nou net my jy bid en dankie. Jy bid en jy ontvang nie. Want jy bid verkeerd, want dit waarvoor jy bid, wil jy in jou eie welis en jou eie begeertes wil jy deurbring. Maar bid vir iemand anderste. Bid vir iemand anderste. So, en dit is 'n onselfsugtige gebed wat God die meeste van die tyd onmiddellik beantwoord. Ja. Dit is so ek kon nie move. Volgende môre staan hy op toe keer en Kyk nou net. Kom gee my hak man. Yes, awesome man. Ja. Halleluja. Luister mense, ons dien 'n groot en 'n fantastiese God. 'n Lewende God. Dis wat ek sê as ek kry hoendervleis hier so. As ek nou my langboue oprol, dan sal julle sien my hare staan so regop. Dit is hoe dit is. Klaar, jy moet, want dit is wat die gemeente stig. Hoor jy so, maar as jy gesond kan word, daar so dan kan ek ook mos gesond word. Bid vir my ook man. En almal wat in tale praat, moet dit praat. Ja, want dit om die gemeente te stig, ja. Dit is nou maar net so. Dit nog nie kan praat. Ja, want ons bly stil, want ons kry skaam. Dis hy. woord van die Here vir daai vrou, Here Jesus was
Gaan jou geloof is Net so, ja. Dis geloof, dan dis 100, geloof. My geloof, luister, Jesus Christus het my gered, maar my geloof in Jesus het my gered. Hoor julle wat ek sê? Want as ek nie die geloof gehad het nie, dan was ek nie gered nie. Dit dra ons elke dag. En onthou wat ek gesê het, wat was dit nou gisterand dat ek gesê het, wat is ons word volgemaak met die lewende water. Ons word volgemaak met die lewende water, elke dag. Maar deur die loop van die dag, word daai water al hoe minder. Nou klink dit soos my tankie so by die kant, hy raak al hoe leer. En dan moet ek vanaand weer kom en dan sê ek, Here, maak my hart asseblief tog net weer vol. Dat ons weer vol is. Hoekom? Laat daar strome van lewende water hierso kan uitkom. En dit is daai goed om mense te stig, mense op te tel, mense verskoning te kan vra en te sê, ek het verkeerd gedoen, ek is sorry, ek is jammer, vergewe my. Dit is dit. En ons stig mekaar so, want weet julle wat, elkeen van ons, maak nie saak wie dit is nie, maak foute. Ek maak seker die meeste foute van julle almal. Maar ons maak foute. Maar dank die Here vir sy genade. Ons kan staande bly en ons kan vergifnis vra. En as jy vir my kwaad is, my tannie, ek weet jy is nie kwaad vir my nie, maar as jy vir my, of moet ek met jou praat? As jy vir my kwaad is, en ek kom en ek vra vergifnis vir jou, hang dit van jou af, of jy daai vergifnis gaan aanvaar. Ja, hoor julle wat ek sê? Dit hang nie van my af nie, want ek kom vra klaar vergifnis. Met ander woorde, ek is dan in die regte stand met my God. En dan hang dit van die ander persoon af, of hy besluit, luister hier so, ek gaan nie ou vergewe of ek gaan hom nie vergewe nie. En dan kom ons weer by Matteus 6. As jy nie die mense vergewe wat teen jou sonde gedoen het, sal die Vader wat in die hemel is ook jou sonde nie vergewe nie. Maar as jy die persone wat jou skade gedoen het vergewe, sal die Vader wat in die hemel is al jou sondes van jou wegwas en vergewe. Dit is so maklik soos dit. So my tannie, as jy droog maak, sê sorry. En ek het ook gisterand gesê sorry. Awesome. Ja, dit was my wat? As God dan aan hulle dieselfde gawe gegee het soos aan ons wat in die Here Jesus Christus glo, wie is ek dan dat ek God kan verhinder? En die vraag wat ek gevra daarna was, hoekom keer ons God se werke? Want ons wil nie God se werk gaan doen nie. Weet julle hoekom? Ek sê, ons het die buskaartjie reeds betaal. Ons sit nou in die bus. En ek gaan nou snaakse woord gebruik en bogger die res. Daar sê, ons is nou in die bus, hier is die bus, ons is nou fyn, alles is reg, ek worry nie oor die mense daar buitekant, hulle moet self sien kom klaar. Nee. Dit is nie so nie. Gaan uit en gaan werk met mense. En jy gaan nie vir my kom vertel, ja maar weet jy nou, ek is 'n bietjie skaam en ek is 'n bietjie teruggetrokke, en daai goed, ek is op baie skaam en teruggetrokke, ek steek dit net goed weg. OK? God het ons nie gemaak, met sy gees wat binne in ons is, nee, is ons nie skaam en teruggetrokke nie. Ja, luister nou vir my, baie keer, ons word gevul met die Heilige Gees, maar baie keer kan mense nie met baie mense praat nie. Maar jy kan met 'n mens gaan praat. OK? Jy kan met 'n mens gaan praat. Weet vir my, Woensdag, né? Woensdag gaan ons mos na Leni toe. Ja, Woensdag, pas dit. Ja, ek het nou onthou. Die gawe van die Heilige Gees is vir alle gelowiges aan die begin van hulle lewens.
hulle Christelike lewens. Luister hier, Handelinge 2:38 tot 39. Hy sê, en Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte, luister, as God 'n belofte gee, is daar niks wat dit keer nie. Daai belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom sal roep. Dis awesome. Handelinge 2 vers 16 tot 18. Hy sê, maar dit is ook die wat deur die profeet Joël gespreek is. En in die laaste, julle moet nou luister. Oudste? Okay, hy sê hy luister. Hy sê, en in die laaste dae, spreek God, sal ek my gees uitstort oor alle vlees. En julle seuns en julle dogters, jy's 'n seun, jy's 'n seun, en dogters, jy het nie 'n dogter nie, nê? Het jy 'n dogter, my tannie? Jy het nie dogters nie, nê, tannie Marie? Hoor, okay, so jou seuns, okay, ons het hom nou daar, en ons het ook net seuns, ons het skoondogters, maar dit is ook ons dogters, dit is mos nou maar so, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, dan gaan hulle amper doodskrik, en julle ou mense, atasse, en die groot mense sal drome droom. Hy sê, en ook op my diensknegte en my diensmaagde sal ek in hierdie dae my gees uitstort, en hulle sal profeteer. Hulle sal profeteer. Die gawe van die Heilige Gees verbind gelowiges saam in die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs, ek sluit met hom af, 1 Korintiërs 12 vers 13. Hoor mooi. Want ons is almal ook deur een gees gedoop tot een liggaam. Of ons Jode is, of ons Grieke is, of ons slawe is, of ons vrymanne is, en ons is almal van een gees deurdronge. Weet julle wat beteken daai woord deurdronge? As jy vat 'n spons, 'n kussing, 'n sponskussing, né? En jy druk hom in mekaar, so. Dan druk jy hom in 'n emmer water of in 'n bad water, so. En jy los hom. En hy sê daai water op, en as jy hom so optel, dan loop daai water so uit. Dit is wat deurdronge beteken. Oorlopends toe vol. Oorlopends toe vol. En dan maak ons hom toe in 'n sak dat hy nou daar sou kan wees. Nee. Die water gaan uitloop. En ons kom weer en ons maak ons vol van die lewende water van ons God. Pastoor, dan is jy nie meer skaam nie, want ek was altyd so skaam. Nou vriend, altyd sukkel om Jy moet maar zip opsit. Hoorie so, jy gaan maar van Sondag af moet wat is dit, daai daktape bring? Daar's nie 'n manier nie, mense luister vir my nê. Dit is die tweede laaste aand wat ons met die Heilige Gees doenig is. Maar ek sê vir julle, kry julle gedagtes in orde. Kry julle lewens in orde. Want hoor wat ek vir jou vertel. Die tyd is naby. Die tyd is naby. Ons kan nie die Here teleurstel of vir die Here sê ons wil niks met jou uit te waai hê nie. Ons kan dit nie doen nie. Want in elkeen van ons lewens is soos daai water wat ek verduidelik het nou, is ons suig dit in, so en as ons hom toedruk, so dan suig ons al die water op en ons word weer gevul met die Heilige Gees. Oorlopends toe vol. En ek bid nou dat die Here vir ons sal gee strome van lewende water wat uit ons binneste uitkom, van sy Gees
wat hier binne my en jou is. Amen. Dat ons kan uitgaan en mense kan gaan bedien. Mense kan gaan help. Mense kan gaan help vry word deur die mag van die Satan af. Dis ons werk daai man. Gaan heen en gaan maak disippels van alle nasies. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om te onderhou alles wat ek julle beveel het. Maar nee, ons sit in die kerke en ons worry nou nie meer oor wat ons is geleer, maar ons worry nie meer om ander te leer nie. Net so. Ons kom sit net aan. Ons kom sit net aan. Maar die tyd vir se aansit is daar. Maar die tyd vir doen is ook daar. Die tyd vir hoor is verby. Die tyd vir luister is hier op hande. En weet julle wat? Julle kan nie een sê, ek het dit nie geweet nie. Pastoor, ek wil nie getuig. Weet jy, ek sien die Here is so klein kindertjies wat die Here gesigte gee. Oral kan ons sien in ons hele wêreld dat al die goed wat in die laaste moet gebeur nou gelyktydig oral. In ons land, kyk Ja, alles. ja. Mense laat mekaar dood. Daar's nie meer omgee nie. Nee, daar is nie. En ons moet wakker word, want die Here se Gees wil ons wakker hê, want anders gaan ons agterbly pastoor. Ja. Wie van julle is bereid om vir Christus te sterf? Almal. Kom ek vertel julle 'n storie. Ek sien op sosiale media, dis nou hierso in die ooste, kom die ouens by mekaar en hulle is hierso, daar's nou Christene wat nou staan en hulle die ding begin daar wat die ouetjie staan wat hulle geslaan word en geskop word en alles en hy's daarso op sy knieë en die een soldaat vat sy masjiengeweer en hy kom en hy hou hom die AK-47, hy kom en hy skiet in die lug, pa, so en hy hou hom teen die ou se kop en hy sê net en hy kyk weer so en hy skud hom en hy sê ta, en hy het weer so sê en hy smyt die geweer daar so op die grond neer en hy haal sy pistool daar so uit, dit lyk soos een van hierdie 9mm stars, so haal hom uit en hy sê pa, skiet hom, hy het hom hier teen sy kop, pa, en hy mik sy vir sy maatjie, daar skiet hy sy maatjie dood, en hierdie ou staan op en hy loop weg, hierdie kind van die Here, dis amazing man, dis amazing, dit gebeur, dit is die waarheid, dit is dinge wat gebeur, Stiekie pastoor aan die brand, dan wil dit nie brand. ja, net so, nee, dit is, luister mense, nee, as ons werklik die Here dien in gees en in waarheid, wie gaan teen ons wees? Ja, julle hoor nie. As ons die Here, ons God dien in gees en in waarheid, wie gaan teen ons kan wees? Niemand nie. Niks nie. Want onthou, God alleen bepaal die lewe en die dood. God alleen. Amen. Amen. Halleluja.